Laas jaar in 2024 was die Bitou se Big Day of Prayer 'n groot sukses. Daar was meer as 10 verskillende kerke wat bymekaar gekom het om te bid vir ons land. Verskillende tale, verskillende ouderdomme, kulture, agtergronde. Ons het saamgekom, ons het die Here aanbid en toe het ons tyd spandeer om te bid vir ons nasie. Vir die streek, vir die skole, vir ons leiers en die hele land as 'n geheel. Hierdie jaar wil ons julle uitnooi in 2025 om deel te wees weer eens van Bitou se Big Day of Prayer. Ons gaan weer saamkom, hierdie keer om te bid vir eenheid in ons land, om te bid teen dit wat die vyand wil doen in ons land, maar om vir die wêreld en vir die land te wys dat ons as Christene kan saam staan en ons kan die Here vertrou vir sy wil en hy kan sy wil laat geskied in ons land. Ons bid saam 16 Maart, Sondag 11:30 by Plet Primêr se gronde. Ons nooi enigiemand uit. Stuur gerus hierdie boodskap aan en sê vir mense van hierdie wonderlike geleentheid om saam te kom en om ons stemme as kinders van die Here te laat tel.